Het jy al ooit gewonder wat gebeur by jou huis as jy nie thuis is nie? Vandag se story gaan oor iemand wat het. As jy die stories geniet, druk asseblief die thumbs up knoppie en subscribe. Dis 2011 in Boksburg, waar Herman en Jenny in 'n klein woonstelletjie bly. Hulle het nog geen kinders en hulle het begin agterkom van hulle besittings verdwyn. Klein vreemde goed soos teelepels, hemde, broeke, kledingstukke wat net spoorloos verdwyn en nooit weer gekry word nie. Eendag is Herman by die huis en Jenny is by die werk. 'N normale weekdag. Herman moet winkels toe om sy nuwe selfoon by 'n winkel op te tel. Maar voordat hy ry, besluit hy om sy rekenaar aan te los en 'n goedkoop kamera op te koppel wat nie eers R250 gekos het nie. Hy stel toe die kamera op en dit is net 'n webkamera, maar hy het sagteware geïnstalleer wat beweging optel en outomaties opneem as daar enigiets sou beweeg. Hy besluit toe om die kamera op te sit en hy steek hom redelik goed weg, want wie weet, miskien sien hy iets vreemd. Miskien gebeur daar iets en hy vang dit op kamera. Hy het gedink hy sal waarskynlik net 'n klein hondjie kry wat op die bank rondspeel, wat hom vreeslik kwaad gemaak het en waar hy en sy vrou gereeld gestry het. Hy sluit toe die deure en klim in sy kar en is op pad. So ongeveer 2 uur later kom hy terug by die huis. Hy gaan sit op sy bank en pak sy nuwe selfoon uit en begin hom opstel en rondspeel op die foon. Terselfdertyd skakel hy die rekenaar en die TV aan en begin die opnames kyk wat opgeneem was toe hy gery het. Terwyl hy op sy nuwe foon sit en rondspeel, besef hy sien beweging op die opname wat op die TV speel en hy besef, maar ek was nie hier nie. Hoekom is daar iemand op my skerm? Hy stop toe en sit sy foon neer en gaan terug op die opname en begin weer speel en let hierdie keer op. Hy verwag om net die hond te sien wat dalk op die bank rondspeel. Maar groot is sy skok toe hy besef daar was 'n vreemdeling in sy huis. Nie alle onverklaarbare dinge bly onverklaarbaar nie of is spookagtig van aard nie. En gelukkig kon Herman bepaal wat die oorsaak was van sy eiendom wat spoorloos verdwyn. Soos jy kan sien, die opname wat op skerm speel is die oorspronklike opname van die gebeurtenis. En dit gaan net verder om te bewys dat jy nie groot en duur kameras nodig het en toerusting nodig het om ondersoek in te stel op jou eie nie. R250 in 'n rekenaar is al wat nodig was om uit te vind wat hier aangaan. Een story van John en Amy. John en Amy was 'n pasgetroude paartjie. Hulle het in 2012 in Desember, laat Desember, was hulle op Wittebrood, kort na hulle troue, in Kaapstad. Hulle het 'n toerbus gevat in Kaapstad en al die normale plekke besoek, soos Tafelberg, Groenpunt, die Middestad en ook natuurlik die kasteel. Hulle het talle foto's geneem. John het na die tyd na die foto's gekyk en nog by homself gedink. Kyk, hierdie is 'n ou gebou.
is honderde jaren oud. Hy wonder by homself of hy enige iets vreemd dalk op die foto sal opmerk. En hy het aanvankelijk niks vreemd raak gesien. Tot een paar jaar later het hy eendag deur sy foto's gegaan en iets opgemerk op die een foto. Hy het rondgespeel op die contrast en die verstellings op die foto en hy het opgemerk dat daar iets is aan die rechterkant op die foto. Op die oorspronkelijke foto kan jy sien daar is iets. As die contrast gestel word, kan jy en jy vergroot die foto, kan jy iets sien wat lyk soos 'n vrou met 'n middeleeuwse klassieke rok wat reg voor die deur staan. Kyk, dit kan dalk net wees dat het net so lyk en nie is nie, maar wie weet, sê jy my. So as jy dalk foto's het wat jy self wil deurgaan en kyk of jy enig iets vreemd deur die loop van jou lewe opgevang het op 'n video of op 'n foto, dit kan interessant wees. Dankie dat jy gekyk het. En onthou, as jy jou story wil vertel, voel asblief vry om dit te doen en stuur vir my e-pos by wellinformed2020@gmail.com. En onthou om die thumbs up knoppie te druk en subscribe as die jou type ding is.